Tot 'n goeie dag en welkom hier by In en Om. Ons is hierso in die einste Vredekloof Tattoo Camper. Ja, dis basically die tour studio. Tour studio. Baie mense vra my is dit 'n mobile studio? Ek sê nee. Mobile studio is iets anders. Jy gaan tattoo mense by die huis met dit. Hierdie is 'n tour studio. Is tattoo die land met dit. Jo, julle dit is soos julle kan sien, dit is mooi, bra. Dit het 'n atmosfeer. Maar Nolan, baie welkom hier by In en Om. Thanks my bra, waardeer. Ons het mekaar ontmoet onlangs weer ontmoet by die Weskus Kuier konsert julle en die mense het cool tattoos gehad daarso. Ek weet nie wie dit gedoen het, maar ek dink dit was hy. Julle, die einste. ja, die einste. Nolan, jy het 'n event wat opkom, 'n massive event. Yes. Vertel ons daarvan. Okay, so ek is besig met 'n show waar ek deur Suid-Afrika travel en probeer om die hele land te tattoo. Elke liewe dorp. Ek ken nou nie elke dorpie maar elke main area in Suid-Afrika. En ons begin met seisoen 1 van my reeks. So ek het 'n online reeks basically wat ek run van TikTok en Facebook en YouTube af. En ons begin met die eerste kan maar sê amper 30 dorpe die einde van die maand. Dan travel ons begin in Hermanus actually. Dan travel ons al die pad op tot in Plettenberg Baai en terug. Ons gaan al die dorpe op die kus langs doen en dan gaan ons binneland terugkom. En soos ons travel maak ons basically 'n storie waar ons vertel oor die dorp, die mense, ons volg die tattoo kultuur. Hoe is tattoos aanvaarbaar op die platteland? Onder andere was ek genooi om Oranje toe te gaan en ek wou 'n tattoo event gedoen het, maar ek het met ek weet nie of mense dit noem die hoof van die dorp nie, maar ek het met hom gesels en hy het vir my gesê sy vrou het actually tattoos, hy het nie 'n probleem met tattoos nie, maar die community in Oranje is nie so happy oor tattoos nie. Oh. So ek gaan ewen vir hulle gaan kuier net om met hulle te gesels oor hoekom is tattoos taboe in Oranje. So ek gaan nie regtig oral tattoo nie. Party plekke gaan dit probably nie toelaat nie. Ek was gister genader deur die dorp se ek weet nie wat die mense hulle noem nie, dit is soos 'n raad in Hartenbos, want ek doen 'n event in Hartenbos en hulle het vir my gesê buite op my karavaan se deur staan pleegsondes kry tattoos en dit mag dalk vir 'n probleem wees. Die community sê ek wil hulle nie worry nie, my deur staan oop, so hulle sal dit nie sien nie. Maar ja, so ons gaan basically deur die hele Suid-Afrika travel en dan is dit soos 'n travelling show. Ek kan maar sê similar aan iets soos voetspore, Yes. waar ons die dorpe wys en ons wys die mense en dan natuurlik nou het dit tattooing involved. En dan tattoo ons in elke dorp. Ons gaan party van die dorpe soos 2 dae lank daarso, want baie keer as ons in 'n dorp kom is daar so baie mense wat tattoos wil hê. Soos in die Weskus Ja, wat almal die geleentheid. dit was 'n one day only ding wat ons nou gedoen het in Velddrif en daar was so baie mense wat ek nie kon tattoo nie en ongelukkig was ek net die een dag daar. So ons gaan probeer om 2 dae in 'n dorp te wees en ek sal binnekort gaan ek 'n video post om te sê wat se dorpe, wat se datums, wat doen ons waar gaan ons wees. Dit is vrek cool. Julle, Lekker. hy gaan in die omgewing wees, so maak seker Eventually, waar ook al jy is, sal ek eventually opdaag. maak seker, ja, boek daai dag uit. Yes. Nolan, soos ons almal nou al gesien het op die social media's en alles, jou tattoos is flippend mooi. Dankie bro. Waar kom die liefde vandaan? Wel, kyk, ek is van jongs af 'n creative. Ek het ongelukkig nie skool klaar gemaak nie. Ek is een van daai ouens wat vroeg uit die skool uitgeval het, maar vir baie goeie redes. Ek het extreme ADHD en my ADHD maak dat ek hyper focus op sekere subjects en ek het van jongs af besef dat ek is nie 'n akademiese persoon nie, ek is 'n kreatiewe persoon en ek het gehyper focus op musiek, ek het gehyper focus op filming, ek het gehyper focus op kuns. En deur die jare, mense het altyd gedink ek is 'n moeë socialite, maar ek is eintlik nie. Ek is eintlik 'n baie introverted persoon. As jy my alleen los, sit ek heeldag agter my rekenaar. En ek het oor die jare het ek soos die ADHD mos nou maar werk, tik dit mos nou jy sal moeë belangstel in iets en dan sal jy oorskuif na die volgende ding toe en dan sal jy oorskuif na die volgende ding toe. So ek het 'n paar goedjies gekry wat my ge-entertain het en ek het die hele tyd op daai goed gefokus en so met die tyd het hierdie goed ontaard in werke, kan jy maar basically sê. So ek doen vandag 'n paar verskillende goed wat ek love. Ek is nie net 'n tattoo artist nie. Ek het 'n filmbesigheid. Ek skiet baie musiekvideo's vir van die grootste kunstenaars in Suid-Afrika. Ek het 2 jaar terug 2 SAMA nominees gekry vir 'n Rhino Velvet musiekvideo wat ek geskiet het. Sure. Ek skiet vir Tashay, ek skiet vir Franso van Coke, ek skiet vir Sunset Sweatshop en Prime Circle en 'n klomp bands. Natuurlik tattoo ek ook baie van daai artists. En ek het ook musiek vervaardig wat ek vervaardig elektroniese musiek. Ek het in 2000 ek dink in 2014 het ek internasionaal gegaan met van my elektroniese musiek. Ek het 'n show gaan speel saam met Steve Aoki in Holland.
En ek het in 2018 'n massive deal gekry deur 'n heavy metal artist met die naam Rob Zombie. Hy het 2 van my songs gelicensed vir sy horror music festival event by Universal Studios in Florida. En deurdat my musiek gebruik was by hierdie event, het een van die producers van Stranger Things op Netflix my musiek raak gesien en ek het vir die eerste reeks van Stranger Things het ek ook 'n bietjie gehelp musiek maak en klankies produce. So ek het 'n redelike extensive musiekagtergrond en dan natuurlik skiet ek nog steeds video's vir besighede ook. Ek doen troues, ek het al 4 celebrity troues geshoot. En ja, dan basically doen ek kuns, ek design, ek tattoo, ek travel en ek doen my eie show en ek maak musiek. En nou basically met hierdie tour wat ek doen, het ek al my powers combine en ek het my filming en my tattooing en my music production en my designing en alles nou in een pakkie gesit en ek het my eie show gekry. Yes, dis mal. Soos ek julle gesê het, julle gaan nie bored wees om te luister na die stories wat hier uitkom nie. Nolan, ja, ek weet nie waarom verder oor te praat nie. Daar's soveel goeders wat mense op kan topics. Ja, ek weet jy, daar's baie dinge oor te praat. Ek het actually snaaks genoeg dat jy nou sê dit sê ek het laas week toe tattoo ek 'n vrou en ek vertel ook toe nou basically my storie. Ons begin toe by die begin. Ek het actually toe ek 'n tiener was, kan jy maar pretty much sê, het ek en my beste vriend se naam is Pierre Rousseau. Hy's ook 'n bekende Afrikaanse sanger. Baie mense sal hom ken van sy musiek en hy's 'n liedjie-skrywer. En ons het actually 'n Afrikaanse komediegroep per ongeluk gestig back in the day. Ons het oorseese liedjies gevat en ons het dit grapperig oorgedoen in Afrikaans. En die projek se naam was die NP projek. En hierdie songs het so massively ontplof dat ons het opgeëindig om ons heel eerste show wat ons ooit gespeel het was saam met Jack Sparrow en Fransjo van Cooke. So ons was nooit van plan om live te gaan of enigiets met dit nie. En ons het opgeëindig om so goed te doen met dit dat dit so baie geraas gemaak het dat ons gedagvaar was omdat ons baby chocolates verander het in baby stokvis. En nice. ja, en toe is 'n bietjie moeilikheid gekry het oor dit. En kyk op die einde van die dag het ek het so 'n wide variety van dinge al gedoen en goeders ek wil amper sê bereik deur net van te hê met vriende en mense en goeders dat dit voel nie vir my enigiets soos asof dit 'n moerse ernstige ding was wat in my lewe gebeur het. Dit voel vir my asof ek net van gehad het en 'n goeie tyd gehad het. So ek vertel toe nou vir hierdie kliënt wat ek tattoo my basic life story, vroegskool gelos, saam met my vriend joke songs gemaak, dit het groot gegaan, dit het plat geval, jy weet, en elke keer hyper focus op goeders en so aanbeweeg en op die einde van die dag het ek 'n sukses gemaak en ek het vandag 4, 5 besighede. Ek het ook my eie clothing label, ek het ook my eie bier gelons, ek het ook my eie koffie waarmee ek besig is en ons het ook 'n board game wat ek gebou het wat baie soos 'n Afrikaanse weergawe van Cards Against Humanity is. Jeez. En die vrou is toe so impressed met dit. Sy bel my 'n paar dae later en sy sê toe vir my, maar sy's een van die hoofkoppe by Jan Kriel skool, spesiale skool is en dit is 'n skool waar daar kinders met ADHD en autisme en daai tipe goedjies is. En toe vra sy vir my, sal ek 'n uur lange power hour vir hulle kom hou en net met hulle kom gesels en die kinders motivate om vir hulle te sê, hoorie, jy's nie dom as jy sleg doen in skool nie. Jy het net nog nie gevind wat jou niche is nie. Ja. Jy weet, jy moet net uitfigure wat is die ding wat jy love, wat is die ding wat jy graag wil doen, wat jy wil bereik. En daarin sal jy excel, daarin sal jy goed wees. Jy kom kuier 'n kykie vir ons. Ja, so vir my baie interessant jy nou daai gesê het want nou wil die mense ek moet ook kom gesels. So ek het baie om oor te gesels, maar dit is vir my weird. Ek sal nou nie. Ek sal seker, maar ek sê ek nou gedink ek sal voor 'n skool gaan staan en praat hier. Julle so as julle enigiets nodig het van 'n musiekvideo na enigiets, Nolan is the guy to go. Soos creators. Daar sê julle Nolan, vreeslik baie dankie dat ons kon Dankie vir julle. Dankie dat julle my kom sien het. Ek waardeer. Dankie dat ons hier binne is. Awesome. Dis pretty cool. Thanks dude. Lekker. Julle, cheers. Lekker dag.